lofetiesiawe dit is die voorskrifte vir die skaaloffer wat 'n baie heilige offer is die dier wat geoffer word as 'n skaaloffer moet geslag word by die breinoffer geslag word die bloed moet aan die, die kante van die altaar gesprinkel word die priester sal dan al die vet op die altaar offer dit beteken die vet van die stier die vet aan die binnegod die twee niere met die vet rondom hulle naby die kruis en die punt van die lewer wat saam met die niere verwyder moet word. Die priester sal al sy dele op die altaar verbrand as 'n vuuroffer vir die Here. Alle manlike ledde van 'n priester se familie mag van die vleis eet en dit moet op 'n gewyde plek geëet word, want dit is 'n baie heilige offer. In die geval van beide die sonneoffer en die skaldoffer behoort die plaas van die offerdier aan die priester in beheer van die versoeningsseremonie. In geval van die brandoffer behoort die vel van die offertier ook aan die priester. Enige graanoffer wat in 'n oond gebak is of in 'n pan gegaar gemaak is of op 'n plat voorberei is, behoort aan die priester wat die offer aanbied. Alle ander graanoffers Met of sonder olyfolie moet verdeel word onder al die priesters en hulle seuns. Hier volg die instruksies vir die verskillende soorte maaltydoffers wat by die Jare gebring mag word. As jy 'n maaltydoffer as 'n dankoffer bring, moet jy gebruiklike offerdiere saam met verskillende soorte brood, sonder enige suurdeeg gebrand word. Dit moet in olyfolie gedoop word dat kan rangbrood of dun broodjies op roosterkookwees. By hierdie maaltydoffer wat as dan sê gaan gebrand word, moet daar ook brode wees wat met suurdeeg gemaak is. Een van elke soort brood moet as 'n gawe vir die Here gegee word. Hierdie brood sal dan aan die priester behoort wat die altaar met die bloed van die offerdier besprinkel het. Die vleis van die offerdier moet op dieselfde dag as wat dit geslag is, geëet word. Niks mag oorbly tot die volgende oggend toe nie. As jy eerder daar offer bring om 'n gelofte na te kom, of as jy 'n vrywillige offer bring, moet die vleis op dieselfde dag geëet word. Vleis wat oorbly, mag diea ook op die volgende dag geëet word. Enig iets wat oorblou het op die derde dag moet heeltemal verbrand word. As enige vleis van die maaltyd offer op die derde dag geëet word, sal die Here dit nie aanvaar nie. Dit sal geen waarde as 'n offer hê nie en dit sal ook nie in die guns teel van die een wat die offer gebring het nie. Op daardie stadium sal die vleis al selwegwees en as jy dit eet, sal jy verantwoordelik moet doen vir jou sonde. Vleis wat aan enig iets wat onrein is geraak het, mag nie geëet word nie. Dit moet heeltemal verbrand word. Vleis wat geëet mag word, mag net geëet word deur iemand wat rein is. Iemand wat onderrein is, maar wat vleis van 'n maaltyd offer vir die Here geëet het, moet uit die gemeenskap verwyder word. As iemand aan iets raak wat onrein is, Of dit nou iets onreins aan 'n mens of van 'n die onrein dier is, en so 'n persoon eet vleis van offers vir die Here, moet so 'n iemand uit die gemeenskap verwyder word. Die Here het vir Moses gesê: Geef vir die Israeliete hierdie instruksies. Jy mag nooit vet eet nie. Nie die vet van osse of skape of bokke nie. Die vet van 'n die dooie dier of van 'n die dier wat deur roofdiere gevang is. Mag nooit 'n wêreld eetbord nie. Dit mag egter wel vir ander doeleindes gebruik word. Enige iemand wat vet van 'n die dier eet wat as puur offer by die Here gegee word, moet uit die gemeenskap verwyder word. Self in jou eie huis mag jy nooit bloed van enige voël of dier eet nie. Enige iemand wat bloed eet, moet uit die gemeenskap verwyder word. Toe het die Here vir Moses gesê: Ge gee hier die perde instruksies vir die Israeliete. Wanneer jy 'n maaltyd offer vir die Here bring, bring 'n deel daarvan as 'n spesiale gawe vir die Here. Hier dit vir hom met jou eie hande as 'n vuuroffer vir die Here. Bring die vleis van die dier saam met die bors en gee dit vir die Here, terdat voor hom op te lag. Die priester sal dan die vet op die altaar verbrand. Maar die bors sal aan Aaron en sy seuns behoort. Jy moet die regterboud van die maaltyd opvoer as 'n gawe aan die priester gee. Die regterboud moet altyd aan die priester wat die bloedsprankel en die vet van die maaltyd offer, gegee word. Ek het die bors en die regterboud vir die priesters bepaal. Dit is alle deel van die maaltydoffers wat die Israeliete bring. Dit is 'n vaste instelling. Dit is hulle deel. Van die vier offers wat vir die Here gebrand word, is dit op sy gesin vir Aaron en sy afstammelinge vanaf die tyd dat hulle aangewys is om die Here as priesters te dien. Die Here het die Israeliete beveel om hierdie dele van die priesters te gee as hulle regmatige deel. Dit geef aan die tyd dat die priesters geself is. Hierdie reëlalankie out ook vir die, die geslagte wat nog kom. Dit is die instruksies vir die brandoffer, die graanoffer, die sonneopoffer, die skalkoffer, die wydingsoffer en die maaltydoffer. Die Here het hierdie instruksies vir Moses op die Sinaaiberg gegee toe hy die Israeliete beveel het om hulle offer vir die Here in die Sinaaiwoestyn te bring.